Goeiemôre vriende, so begin van die naweek, Vrydag 14 Augustus 2026. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Dankie Here vir u liefde en vir u teenwoordigheid. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, dat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. So ek gesê het vriende, Beekman, Lisa Beekman tree by ons op Saterdag aand. As julle nog gou vinnig 'n kaartjie by die kerkkantoor wil bespreek, R250 'n kaartjie, 5522689 is julle baie welkom. Ons is in die laaste meditatiewe stukkie wat ons doen vandag. Ek doen dit uit Psalm 20 uit vriende. Julle weet hoe dit werk. Julle kan stil, julle kan hom pause. Julle kan die stiltes 'n bietjie langer uittrek as julle 'n bietjie wil dink daaroor of wat ook al, né. Mag die Here ons gebed, in plaas van u het ek ons gesê. Mag die Here ons gebed verhoor op die dag van nood. Mag die naam van die God van Jakob ons beskerm. Mag hy ons te hulp kom uit die heiligdom, ons bystaan uit Sion. Dink so 'n bietjie daaroor vriende. Miskien het jy al 'n gebed gebid en die Here het die nood uitgebid en dat hy jou kom help het. Dink 'n bietjie daar, sê vir hom dankie dat hy daar by jou was. Mag hy jou gee wat jou hart begeer en mag al jou voornemens geluk. Mag hy jou gee wat jou hart begeer en mag al jou voornemens geluk. Mag die Here alles gee wat jy vra. Dit is my wense vir julle. Sê vir die Here wat jou hart begeer. Sê vir die Here wat dit is, en wanneer dit binne die wil van die Here is, en ag vriende, baie keer bederf hy ons ook, né? Sê vir die Here wat jy begeer ook. Mag hy jou gee wat jou hart begeer en al jou voornemens geluk. Mag die Here alles gee wat jy vra. Vra vir die Here, wat wil jy hê vandag? Sommige vertrou op strydwaans en ander op perde, maar ons vertrou op die naam van die Here ons God. Op wie vertrou jy? Wat is jou moderne strydwa? Jou polis, jou medies, jou sekuriteit. Wat is dit waarop jy vertrou? Sommige vertrou op strydwaans, ander op perde, maar ons vertrou op die naam van die Here ons God. Raak so 'n bietjie stil. Sê vir die Here dat jy het 'n bietjie op jou moderne strydwa en perde vertrou in plaas van op hom. Gee dit vir hom oor. Mag julle God se nabyheid ervaar, mag julle sy liefde ervaar, mag julle inderdaad sy groot, groot genade in julle lewens ervaar. Amen.